Die vooruitschattings is dan elke maand in die 4 Afrikaanse koerante, sowel as op Netwerk 24 gepubliseer, en dit het die publiek in staat gestel om te sien wat kenners verwag, voordat instellings amptelike syfers bekend gemaak het. Die ekonomiese voorspellings dis die raakste was, word vanaand as die 2017 wenner van die kompetisie aangewys. Die rol van die ekonom is om perspektief te verskaf. Perspektief te verskaf in die, wat gaan in die ekonomie aan? Perspektief te verskaf oor die breë ekonomiese debatte wat aan die gang is. Ek vind deesdae dat hopeloos te veel van ons ekonomiese debatte is emosioneel en heeltemal te min is rasioneel. En ek dink dit is die rol van die ekonom, is daai rationaliteit te verskaf. En so jy skaf, verskaf 'n perspektief. En hoe kan jy perspektief? Jy kan perspektief dood eenvoudig deur ordentlike diep navorsing. Navorsing gebaseer op feite, navorsing wat alle argumente in aanmerking neem, en navorsing wat verkieslik, argumenteer ek altyd, teruggaan op die geskiedenis. Daar is altyd geskiedkundige parallelle. Ja, as jy eers 'n perspektief het, dan is jy in staat om 'n voorspelling te maak. Nou vir die groot aankondiging van die ekonom van die jaar 2017, hier is Beeld se redakteur weer, Bernard Beepan. ...2017 ekonoom van die jaar wenner is Rian Leroux van Old Mutual. Cheers!